van koringmeule op 'n plaas tussen Greyton en Caledon in die Overberge. Augustus maand is dit 'n lushof. Dis geleë aan die voet van die rivier sonder en bergreeks wat persblou pieke bo dit uittroon met McGregor agter sy rug. Hierdie landelike omgewing is prentjie mooi met die koringlande wat soos donkergroen sunlight seep golwend hewel op en hewel af wegrol in die blou duinsrigheid van die bergreeks. Wat het nog aanskouliker maak is die canola velde wat bottergeel wyf in die wind en lappies kombers van groen en geel. My seun en sy verloofde het hand aan hand afgestap in die ou plaaspad en net hier het hierdie gedig sy geboorte gehad. Ek het al 'n paar skilderye geverf met hierdie landskap as tema. Mens kan dit nie vir iemand beskryf nie. Om binne daai geel canolas te staan wat om jou heupe in die wind wieg, met net die bye se gezoem en die kabbeling van die rivier oor die swart blink spoelklippe, is meeslerend. Doen jouself die guns en neem die N2 na George vanuit Kaapstad en draai links net so 20 kilo buite Caledon en ry in die rigting van Greyton in die vroeë lente in hierdie wêreld en aanskou hoe grasieus die broukraanvoëls kom land en die koringlande en laat julle oë hierdie skoonheid indrink. Staan en wag smagtend na jou terugkoms voor die son katvoet wegsluip soos altyd. Stof sal my waarsku as jy naby is. My oë soekend na jou waar grondpad al dunner wegsmelt na die suide. Groen kwesbare koring op die land, is my liefde nou bestem tot goudwort en are. Ons liefde as rykdom te oes, saam oud word hier op ons plaas onder persarms van Swellendamberg. Beskermens, omsluitend dit wat ek ken, waar koring lappies kombers in groen goud nuances ligintensiteit as laatmiddag son dit verf. Hier leen my verlange teen die ou plaashek, smagtend, wachtend op jou. Dit was uit Ita Vroneman se pen. Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today.